Want dis ek sien hulle vir jou kom, maar dis vir my baie baie makliker om vir 'n uur lank met kinders brain gym te doen, op die vloer rond te kruip en dinge te doen, as om 'n toespraak van 5 minute uit te werk. Ek kan nie, dit is heeltemal oor my vuur maklik. Nou kom ons praat. Julle gaan nou. Maar jy weet jy wat, eers ding wat jy doen. Kom ons kyk eers ons breine ontspan. 'N Lui 8, weet jy hoe lyk 'n lui 8? Jy almal weet hoe lyk 'n 8. Hy staan regop, maar jy maak hom met 'n plat lê. Doen dit net. Kyk vir die ding wat jy maak. Doen hom vir op jou tafel of voor jou, net so jy wil. Dis die infinity technique, die ewigheidstegniek, is jou Maar kyk vir dit en doen dit rustig en nie jag nie. Dis rus, weet jy wat? Daar's 'n ongelooflike kalmerende effek op jou brein wat hierdie ding het. Dit is fenomenaal. En dan asemhaling. Weet julle wat? Mense weet om asem te haal nie. Ek het in COVID het ek kinders leer asemhaal. Want hulle dink as jy asemhaal, sê al jou maag op plat. Dis nie, dit werk nie so nie. Jy gaan in, al jou longe word vol lug. So jou lug gaan uit en dan uit, dan word jy plat. En water. Wie van julle het water by julle, is van ons koejas? Mooi, 10 uit 10 vir die wat het. Want weet julle wat? Water is so nodig in jou lyf, want tussen jou breinselle beweeg die water en met wanneer jy breinbalans doen, dan sien jy ook sien dat die water gaan in jou breinneurone en dit bevat elektrisiteit wat jy absoluut nodig het om te kan dink. So dis belangrik om water te drink, baie water. En weet julle, ons is tot baie meer in staat. Die mens gebruik net 'n tiende van dit wat die Here vir jou gegee het om te gebruik. Ons is gemaak na God se beeld. We've got the mind of Christ. En die Heilige Gees wat Jesus uit die dood opgewek het, is in jou in. Kan jy dink wat se krag het jy in jou brein? Gebruik dit net. Ons weet nie wat ons kan doen nie. Of jy nou 'n babietjie is of jy nou 'n volwasse mens is, jy het baie baie slim breine. En dan elke brein het 'n funksie. Babas beweeg, hulle kruip en hulle beweeg links, regs, heeltyd met lynkruising, links, regs, bo, onder, oral, en hulle is super slim. En dit maak, weet julle, ek het 'n seentjie gehad in hierdie jaar geweet wat vir my baie hartseer was. Hy is 13 jaar oud. Hy was toe op pleegsorg. Hy is nou terug by sy ma, so ek sien hom nie meer nie. Nee. Maar daai kind, ek was gediagnoseer as 'n outis. Nou almal is deesdae autiste, maar hy is nie 'n outis nie. Hy is suiwer perseptueel onontwikkeld, want die arme kind was, dit is my vertel, nie sy ma nie, maar daai kind was in sy cot in 'n toekamer gewees vir die hele eerste paar maande van sy lewe. Hy kon nooit dinge ontdek en kruip en dinge doen nie. So hy is nie ontwikkel nie. Ek het met hom, hy is 13 jaar oud, ek het hom graad 2 werk gedoen. Dit het min of meer vir hom gewerk. En wat hy verstaan. Nou wat is brain gym? Wanneer jy fiks word, wanneer jy gaan draf, dan oefen jy. Jy hardloop, want jou bene moet fiks word, alles moet werk. Gee wat jou brein. En jy kan dom word. 'n Mens kan hier is almal super slim gemaak. Daar bestaan nie dom mense nie. Maar as jy nie jou brein gebruik soos wat jy behoort te gebruik nie, kan jy dom word en jy kan slimmer word. Dis die vreugde van alles. Brain gym is suiwer die links-regs kruising om die geheel brein te ontwikkel. Dr. Paul Dennison hy is die breinkrag agter brain gym. Hy sê leer net, beweging is die basis van leer. En Dr. Paul Dennison, onthou Dr. Paul Dennison, hy was op skool uitgekry as iemand wat dom is. Hy kon nie lees nie, hy kon nie skryf nie, hy het gesukkel. Hy was net nie ontwikkel nie. Hy is nou 'n dokter. Nou vertel vir my, daar was hy. En ek weet daar's 'n 26 oefeninge waar jy kan kies. En elkeen is die maklikste, lekkerste goeders. Die infiniteit, die lui 8 is maar deel daarvan. En hy was eintlik, ek om terug te kom, was eintlik opvoedkundig. Maar dit is net so goed terapeuties. Want brain gym kan jou help om te onthou. Dit help jou. Ek het 2 jaar gelede graad gekry. En behalwe dat ons hemelse Abba Vader my ongelooflik gehelp het, het ek permanent brain gym gedoen. Want jou links, regs, die kinders kom in die skool, dan sit hulle stil. So hulle links, regs beweeg nie. En ons beweeg nie, ons sit stil en almal sit permanent voor TV's en selfone. Jy ontwikkel glad nie driedimensioneel nie. Die arme kind kom in die skool. Hy het heeltyd op 'n rusbank gesit. Hy het voor 'n TV gekyk. Driedimensioneel het hy nie ontwikkel nie. Hy kan nie goed organiseer nie. Bestuur. Jy moet kan afstand skat. Jy het nodig om driedimensioneel te ontwikkel. En dit is een van die goed wat brain gym doen. Sy net terug na die breine wat kan dom word. Dr. Caroline Leaf, ek weet nie of julle haar ken nie, sy is een van my gunsteling Caroline is. Sy is fenomenaal. Dr. Caroline Leaf het, sy het hier in Soweto, het sy met breine gewerk wat dokters afgeskryf. En hulle gesê, maar hierdie brein kan niks doen. Dis oké. Dis het met haar brein begin werk. Van daai mense het later grade gekry en hulle het net slim, want hulle is slim omdat hulle breine geoefen het. Want dit is baie, baie, baie moontlik. Nou, ek het die CV, weet julle wat, in Afterode, ek het 'n oom, hy's 93. Hy's nie kaal, hy's super slim. En hulle het in die Afterode is daar vir hulle gesê, julle moet nie so baie TV kyk nie. Want ek sal terugkom met die TV en die selfoon toe. Want dit maak jou dom. TV gee jou alles met 'n prentjie, behalwe dat jy nie driedimensioneel ontwikkel nie. Jy het nie nodig om te ontwikkel nie. As ou mense, ouer mense, enige mens in elk geval, jou kind, ek leer baie kinders, probeer ek leer lees. En ek leer hulle lees. Maar 'n kind kan nie lees nie. Deesdae is 'n kinders sukkel om te lees. Want hulle kan nie, hulle het nie gekruip nie. Ons nou nie kan kruip, is 'n fenomenale ding. Hulle het nie gekruip nie, so hulle het nie ontwikkel nie. Hulle het heeltemal hulle interaksie in hulle breinlobbe, hulle linker en regter breine is heeltemal nul, min of meer. En die TV, hulle sê hulle moet meer lees. So wanneer jy ouer word, in plaas van TV kyk, gaan vat 'n boek en lees 'n boek. Daru de Wet, ek dink is Daru de Wet, het altyd gesê, as jy nie ten minste 'n boek 'n dag lees nie, 'n nuwe boek, of 'n boek 'n maand beweeg, wat ook al, 'n nuwe boek, dan is jy nou nie gevra. Nou, ek het nie tyd om te lees nie, ek lees my Bybel gereeld, en verder leer ek my kinders, want ek werk baie met kinders, en kinders is fenomenaal, en mens moet slim wees om hulle te kan leer. En die ouens se blokkiesraaisels, hom moet asseblief nie sit en TV kyk nie, ek wil nie hoor die piep kry, hierdie selfone. Mense is verslaaf aan selfone, maar hulle, jy sit die ding voor hulle en daar's niks. Hulle gaan nie doodgaan weg. Weet jy, ek terug te kom na die kruip. Kruip is fenomenaal, want dit ontwikkel jou kern, dit maak jou sterk. Dit is hoekom mense, nou hoe ouer hulle raak, begin hulle so loop. En die arm swaai nie, want as jy kruip, dis ook 'n midlyn beweging, kruis jy links, regs oor wat beweeg, maar jou kern word sterk. En as jou kern sterk is, dan is jou posisie reg en jou aandag is reg, jou fokus is reg en jou deelbrein ontwikkel. Heeltemal, dit is fenomenaal. En boonbehalwe dit is jou boarm sterk. Want jy loop met swaai. Ekskuus, raak my tyd. Ja, is klaar. Is ek klaar? Amper. Ek is amper klaar. Ek is amper klaar. Jy loop met arms en dinge en ou mense loop so. Hulle gebruik julle arms nie. Julle moet julle arms gebruik. Dis nodig. Nou ek wil gehad het ons moet 'n bietjie cross-crawl doen. Is daar nie tyd nie? Ja, vinnig. Okay, ons het vinnig 'n cross-crawl. Is 'n baie lekker ding, maar weet jy wat? Is jy dis om te staan en 'n ding te doen. Okay. Ja. Dit is okay, ek net vir julle sê, hulle werk met hierdie hand na hierdie been toe. So, van jou linker regterhand, dis hy. Maar moet nou doen dit doelgerig. Dis hy, dis hy. Weet jy wat, dis hy. Dis reg. Mooi. Daar's verskillende maniere om dit te doen. Kyk, daar sê nou het julle ontspan, nou is julle almal reg vir 'n vergadering. En nou is julle slim. Julle is super slim. Julle my. As jy voor 'n vergadering instap en voor 'n belangrike ding en jy het nie insig in iets, jy het nie 'n fucking clue wat gebeur nou nie, dan doen jy gou 'n kragskrom. Jy kan so sit en doen. Dit werk ook. Of wat ek doen met die kinders, dit werk wonderlik. Okay, dis reg. En onthou, asemhaling, baie water is baie baie belangrik. En nou moet ek ophou, want anders gaan ek wegjaag. En dis dit. Baie dankie.